Vandag se inspirasie 1 Korintiërs 8 vers 9. Hy sê: "Maar pas op dat hierdie vryheid van julle nie miskien 'n struikelblok word vir die wat swak is nie." Ek het in die begin, toe die Here met my begin praat, ek kom uit 'n baie konservatiewe agtergrond uit. Ek het geleer alles is sonde. As jy dit doen, is dit sonde, as jy dat doen, is sonde. Alles is sonde. Ek was ongelukkig deel in myself, en ek gee nie kerk of iemand die skuld nie. In myself het ek begin glo aan al hierdie raak nie, smaak nie, roer nie aan die goedjies waarvan Paulus waarsku. En weet jy, die Here maak my toe vry. Die Here openbaar homself aan my en die Here leer my, nie 'n mens nie. En ek kom oor dit en ek kom begin in die vryheid leef van God se Gees, sy Heilige Gees. Wow, dit is so lekker. En toe ek vrykom, is ek so excited, ek is so opgewonde. Nou wil ek vir elke ou dit vertel. En weet jy, daar's mense wat toe dalk skaars tot bekering gekom het, of hy begin die pad stap en hy probeer nou doen wat hy dink is reg. En ek is so besig om my vryheid aan hom te verkondig dat ek maak meer skade as wat ek goed doen. Want omdat ek voel ek is nou vry, veroordeel ek die wettisme en die tradisie en kultuur en oorleweringe van mense. En weet jy wat, eintlik is daai persoon nog nie reg vir dit nie. Steak is 'n lekker ding, is 'n goeie ding. Ek hoop jy geniet hom ook soos ek. Maar steak vir 'n babietjie werk nie. Dit gaan hom laat verstik. So ek moet pas op, soos die woord hierso sê. Pas op dat my vryheid nie 'n struikelblok is vir iemand anders. Ek wil hê jy moet vandag saam met my weet. Partykeer moet jy seker goed vir jouself hou. Partykeer sê: "Here, dankie dat U my vrygemaak het." En wanneer mense reg is, deel met hulle oor dit. Maar tussenin, daar's een ding wat ek altyd vir my 'n paal bo waar uitstaan. Paulus skryf, hy sê: "Ek het my voorgenem om niks anders te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie." Verkondig Jesus. Verkondig hoe goed hy is, hoe wonderlik hy is. Ons het nie altyd nodig om te wil stry oor alles wat ek nie mee saamstem nie. Kom ons dien net die Here. Die Here seën u, die Here salf u, die Here tel u op. Mag jy 'n geseënde dag beleef.